En nou vir 'n bietjie nuus uit die buiteland. Hier volg 'n opsomming van die huidige stand van sake in die stembedrog in die 3 November 2020 Amerikaanse verkiesing. Die Amerikaanse verkiesing was geskeduleer en gehou op die 3 November, maar nou, presies 4 weke later, weet niemand steeds wat die finale uitslag is en wie die president vir die volgende 4 jaar sal wees nie. Vra jy vir Mike Pompeo, die Amerikaanse staatssekretaris, die hoof van die Amerikaanse sekuriteit, antwoord hy met 'n glimlag Donald J. Trump. Be careful, the world is watching. Vra jy vir enige Amerikaanse hoofstroom media kanaal en hulle sê met oorgawe en met oortuiging Joe Biden, obviously. Dit blyk dat die Amerikaanse en wêreld hoofstroom media kanale oor 'n hoër sekuriteitsklaring beskik as die Amerikaanse hoof van sekuriteit Mike Pompeo homself en oor inligting beskik wat selfs hy nie het nie. Vreemd. Die media het klaarblyklik hulle self in die rol van die Amerikaanse verkiesingskomitee aangestel. Dit klink soos iets uit die 1995se 007 Golden Eye, maar as jy iets van die Trump-administrasie weet, sal jy weet, dit is hoogs onwaarskynlik. Donald Trump en die fake news media, soos hy hulle gereeld noem, sit eintlik nie om dieselfde vuur nie. Jy is reg as jy dink bogenoemde dui op 'n ernstige geval van 'n aanval op en breek in nasionale sekuriteit, asook buitelandse inmenging in die Amerikaanse plaaslike verkiesing. En dit is presies daarom dat die wêreld steeds 4 weke later nie uitslag het nie en die resultate nou in die hof betwis word. Donald Trump se regspan, Jenna Ellis en Rudy Giuliani, hanteer die fisiese kant van die stembedrog ondersoek en aanklagte namens Donald Trump en sy veldtog. En Sidney Powell verteenwoordig die Amerikaanse publiek, insluitende Republikeine en Demokrate en in die stelsel stembedrog ondersoek en aanklagte. Jenna Ellis en Rudy Giuliani het die afgelope Woensdag die stembedrog klag geopen in die publieke hofsitting in Pennsylvania en het afgeskop met 'n opsomming van bevindinge en bewyse van stembedrog gedurende die 3 November verkiesing. Dinsdag en Woensdag komende week open hulle dieselfde klagte in openbare hofsittings in Georgia, Wisconsin en Michigan. Pennsylvania het vervolgings finale sertifikasie van sy verkiesingsuitslag vereers teruggehou en na alle waarskynlikheid sal ons dieselfde resultaat sien in die volgende 3 state hierdie komende week. Jenna Ellis en Rudy Giuliani beplan egter om hierdie bedrog-aanklagte deur te voer na die Amerikaanse Hooggeregshof om die stemtellings van hierdie state daar nietig te verklaar en te verseker dat slegs wettige stembriewe getel en bereken word voor finale sertifikasie van die 3 November verkiesing aangekondig word. Die hoofstroom media bly egter meedoenloos verwys na Donald Trump se baseless claims van bedrog in die verkiesing. Maar ons gee jou 'n kort voorsmaakie van fisiese bevindinge van die stembedrog met bewyse wat die twee regsgroepe heidaglik voorhou as bewyse in die hof. Tussen die twee regspanne is daar reeds meer as 2100 affidavits wat deur beide demokratiese en republikeinse lede van die publiek ingehandig is, waarin hulle as vluitjieblasers optree en onder eed getuig van die ernstige bedrog wat hulle fisies waargeneem het gedurende die verkiesing, met harde bewyse, insluitende videomateriaal, fisiese voorbeelde, reekse dokumentasie en geskrewe kommunikasie om slegs 'n paar items te noem. Sidney Powell het verlede week opgemerk dat die bewyse van blaatante bedrog en ooggetuies wat alles bevestig, daagliks instroom soos water deur 'n brandweerslang. Letterlik te vinnig vir die regspanne om al die data te hanteer. Die afgelope week het 'n gewone Amerikaanse privaat besigheidseienaar en daarbij 'n stoere demokratiese ondersteuning vir jare al, met sy bakkie in die dorp se strate op en af gejaag vol Donald Trump vla. Nou dit maak mos glad nie sin nie. Hier is hoekom. Met die oploop van die 3 November verkiesing het hy $2.5 miljoen uit sy eie besigheid geskenk aan die demokrate om 'n anti-Trump veldtog te finansier. Nou, met al die skokke van die demokratiese stembedrog wat daagliks oorborrel, dagvaar hy nou die Biden veldtog om sy $2.5 miljoen aan hom terug te betaal. Want in sy woorde, I did not expect this level of corruption and fraud. I made a big mistake supporting Joe Biden and the Democrats. Meer as 70% van Amerikaanse burgers glo vas hulle is verkil in die afgelope verkiesing en dring aan op 'n ondersoek en strafmaatreëls.
Sydney Powell het verlede week in 'n media-onderhoud iets genoem van 'n kraken en iets van loslaat. So as jy dalk iets weet van die Griekse mitologie en hierdie woorde kom uit die mond van 'n voormalige hoë profiel staatsanklaar, sal jy besef, hier is iets groots op pad. Sluit gerus môre aand weer by ons aan, wanneer ons vir jou 'n opsomming sal gee van die amptelike lys van fisiese verkiesingsbedrog wat heidaglik deur die Trump-hofspan in die hof voorgelê word.